Maarte, terwyl ons besig is om oor rugby sake te gesels met 'n klipharde wedstryd eindstryd finaal wat op die oomblik aan die gang is, verwelkom ek nou hier by RSG Sport vir Johan Labuskaghni. Baie mense sal hom dalk eerder ken as die rugby guru. Johan, welkom hier by RSG. Ai, dankie Val, is 'n groot voorreg om hier vanaand by julle te wees en so 'n bietjie rugby te gesels. Ja, dis baie lekker om so 'n bietjie uit 'n ander hoek uit ook rugby te gesels vanaand, want jy's baie bekend en gewild onder die YouTube kykers. Jy het 'n rugby kanaal daar waar jy kommentaar lewer en ook so 'n bietjie rugby speletjies op kommentaar lewer. Dit is juist so ek ook op jou knoppie kon druk met komplimente van my seun Janro wat absoluut gaande is oor jou YouTube kanaal. En natuurlik het jy dit nou al vir amper 7 jaar as ek dit nie mis het nie, het jy hierdie platform geskep waar jy rugby sake bespreek. Hoe het dit gebeur in jou lewe? Ja, just like jong, ja, dis eintlik van 2019 af, vroeg in 2019, soos enige ander stupid ouetjie op YouTube het ek maar besluit om 'n rugby video speletjie op te laai en ja, ons het maar van daar af gegaan en met die tyd het ek maar besef dat YouTube 'n platform is waar jy net jouself kan wees en ek het begin om 'n bietjie rugby te gesels daarso en eendag het ek op 'n rugby kanaal afgekom wat kommentaar gelewer het oor 'n wedstryd en ja, ek was nie baie beïndruk met die kommentaar wat gelewer was nie en toe besluit ek maar om dit self te doen en die res is maar geskiedenis. So ja, dit is 'n fantastiese platform vir enige persoon om self aan die wêreld bekend te stel. Ja, en die res is geskiedenis, soos jy sê, 16,000 volgers alreeds op jou YouTube kanaal, so jy doen verseker lyk my iets reg. Ja, ons probeer my jong, soos jy weet, mens gaan maar agter wat die mense soek, so eendag soek hulle rugby video speletjies, die volgende dag soek hulle rugby kommentaar, so jy doen maar wat die mense soek. Ek hoor jou, Johan, maar kom ons fokus dan eens 'n bietjie op rugby. As 'n rugby kommentator op jou kanaal nou ook al vir die laaste 5+ jaar en die speletjies wat jy ook so ontleed en dit speel en kommentaar lewe daarop, ek moet sê dis nogal baie indrukwekkend. Het jy ook 'n baie goeie uitgebreide kennis van rugby en ons het gesê ons gaan so 'n bietjie gesels oor wat ook die afgelope week gebeur het. Maar as ons so 'n bietjie verder teruggaan, daar is onder andere ook reëls wat verander en die doemprofete wat sê dis spesifiek om Suid-Afrika te neutraliseer omdat ons so goed gevaar het. Weet nie hoeveel waarheid daarin steek nie. Daar is soms tog maar ook so 'n bietjie waarheid daarin, maar reëls het verander die afgelope tyd en die Springbokke is tans besig om voor te berei vir baie belangrike toetse wat voorlê. Tweede beleidingskamp is ook hierdie week wat dit plaasgevind het, maar ons het van die veld af so 'n bietjie teenspoed gekry, Johan. Ja, just like, dit was omtrent 'n groot terugslag vir ons toe ons gehoor het van Damian Willemse vroeg in die week, sy besering. Alhoewel ek dink nie dit so groot invloed op die weierspan het nie, want daar's baie goeie spelers wat deurkom, ouens soos Willie Leroux wat nog steeds daar is. Ons kan altyd op sy knoppie druk, Apelile Fassie wat baie goed speel en dan ook 'n jongster wat deurkom in Kwan Hon. En dan natuurlik die ander groot terugslag was Jasper Wiese wat vir 6 weke geskors is vir 'n duikslag wat ek dink nie so ernstig was nie, maar as gevolg van sy geskiedenis het hy die grootste straf gekry wat daar was, hele 6 weke, maar ek meen dit behoort nie ons te beïnvloed nie. Ja, ouens soos Kwagga Smit is ook uit en dit beïnvloed wie gekies gaan word op 8, maar ek dink dit is 'n gilde geleentheid dalk vir Evan Roos om uiteindelik na vore te tree. Ek meen hy speel nou al vir die laaste 2-3 jaar fantastiese rugby en hy sukkel om daai Springbokspan in te kom, so ouens soos hy gaan hierdie geleentheid ten volle kan benut met die spelers wat nou geban is en wat beseer is op die oomblik. Ja, as ons 'n bietjie gaan kyk ook na Rassie wat sy oog het op die jonger spelers. Ons het ook in die Varsity beker gehad dat een van die stutte daar nader getrek is in die Springbok groep. So Rassie wat nie bang is om van die jonger spelers blootstelling te gee in die Springbok span nie. Ja, dit gaan bitter interessant wees veral nou met die Wallistoets wat volgende maand begin. Afhangende van hoe die URC uitloop en waar die Suid-Afrikaanse spanne gaan eindig, het ek verneem dat ons baie van die spelers ookie gaan beskikbaar hê vir daardie toets nie, en dan natuurlik die Engelse klubspelers gaan ookie beskikbaar wees. So is 'n groot geleentheid vir die jonger manne om deur te kom en dit gaan interessant wees om te sien wat Rassie beplan, maar ek meen hy's 'n eyster en hy weet presies waantoe hy die span wil vat vir die volgende 4 jaar. So ek sien verskriklik uit om na die jonger spelers te sien wat deurkom.
Ons het ook vroeger vandag gehoor, Johan Rademan, wat tans vir ons verslaan lever oor die Europese beker se finaalse eindstryd, het melding gemaak van die feit dat die Suid-Afrikaanse spanne die laaste tyd ongelooflik baie blootstelling kry in 'n verskeidenheid van kompetisies. Jy moet omtrent kop hou om te weet watter spanne speel in watter kompetisies. Ons byvoorbeeld die Sharks gehad wat gisteraand die een kompetisie gewen het. Daar's 'n finale in 'n ander kompetisie op die oomblik aan die gang en is nog die Verenigde Rugby Kampioenskap waar Suid-Afrikaanse spanne ook tans baie goed vaar. Jou indrukke van die Suid-Afrikaanse anders op hierdie wye blootstelling platform op die oomblik? Ja, kyk, oorspronklik vol was ek 'n groot aanstander van dit nie. Ek dink een van die groot redes hoekom ek nie regtig belang gestel het soveel in die in deelname van die kompetisies omdat daar soveel onregverdigheid was teenoor die uitspeelrondes waar dit sou plaasvind en hoe dit sou plaasvind, maar ek het verneem dat volgende jaar gaan dit 'n heel ander storie wees en is fantasties om te sien hoe die Suid-Afrikaanse impak maak op al die kompetisies. As jy kyk, hulle speel nou in die Challenge Cup, hulle speel in die Champions Cup, hulle URC, daar was sprake van 6 nasies, maar dit gaan blykbaar nie gebeur nie. So, ja, hulle is oral teenwoordig, en as jy kyk na die tipe spelers wat oorsee speel in die top 14, in die Engelse Premiership, ons is oral, ons vat letterlik rugby oor in die wêreld op die oomblik. Nou ek het so rukkie terug, so 2 weke terug ook met Freek Burger gepraat, jy is oor die nuwe reëls wat nou ingebring word en wat gaan verander binnekort van dit gouer as van die ander reëls. Jou indrukke oor hierdie reëls wat nou verander word in rugby, kyk daar is altyd maar twee kante waarna ou moet kyk, die een is om die spel te laat vloei en die ander een is vir die veiligheid van die spel en om 'n balans is in die twee te handhaaf is nie noodwendig altyd so maklik nie, maar reëls is reëls en dit is nou amptelik dat van die reëls gaan verander. Hoe dink jy gaan dit ons spel spesifiek wat Suid-Afrikaners betref beïnvloed, want daar word tog gesuggereer dat dit ons gaan neutraliseer. Ja, kyk, dat dit wel 'n impak gaan hê op ons spel behoort definitief daar te wees, maar weer eens dink ek Rassie sal 'n plan hê vir dit. Vir al die skrams gaan ons groot tref waar ons waar sekere reëls verander is, alhoewel ek voel dat dit 'n fantastiese reëlverandering is, want ek noem dit soveel kere in my kommentaar wat ek doen, die ophou van die spel en die skrams en hoeveel tyd verlore gaan as gevolg daarvan, maar ja, ek dink dit gaan so groot impak op die langtermyn hê nie, dalk op die korttermyn sal ons dalk ons planne so 'n bietjie moet verander, maar ek meen ons is net so goed met 'n aanvallende rugby in die agterlyn, ons het van die beste spelers in die agterlyn, so ek dink dit die klem is gelê op Suid-Afrikaners. Suid-Afrikaners vat dit baie keer 'n bietjie te erg, omdat ons so rugby mal is. Kan ek verstaan dat die mense dink al die reëls word verander omdat ons dit so goed toepas, maar ja, op die einde van die dag moet jy speel wat jy kry en ek is seker ons sal 'n verandering kan maak in albei en veral met die duikslag ook. Ek is net so groot teenstander teen die nuwe reël van die duikslag. In die ou dae het jy ou getackle en jy het geweet hy was getackle. Ek meen ou soos Butch James en Bakkies Botha sou in elke blerry wedstryd 'n rooi of 'n geel kaart gekry het vandag. Ja nee, hulle het genoeg van dit al bymekaar gemaak, maar ek hoor wat jy sê. Om jou af te sluit, Johan, ons gaan moet klaar maak. Ek gesels met Johan da Beskag nie. Hy is die rugby guru ook op YouTube. Jy kan gerus daar gaan kyk op na sy YouTube kanaal daar. Johan, om jou af te sluit, daar was ook baie gepraat oor Suid-Afrika se Springbok kaptein Siya Kolisi en dat die kapteinskap moontlik van hand gaan of van trui gaan verwissel as ons dit so kan noem. Jou indrukke oor die kapteinskap wat die Springbokke betref en die persoon wat dalk die regte ou is om die kapteinskap by Siya oor te neem? Yes, like dit is 'n baie moeilike vraag en soms hardloop die media ook weg met bespiegelinge. Ek weet nie hoeveel waarheid daar wel in dit gaan wees dat Siya Kolisi nie die kapteinskap gaan behou nie, maar kom ons sê as hy dit sou wel verloor, ou soos Eben Etzebeth het al sy hand opgesteek en dan ouens soos Bonkie Bonambi wat ook fantastiese rugby speel en dan een van die buiteperde, miskien Salman Murad, word ook baie in die gesprek genoem. So ja, dit gaan interessant wees om te sien wie daai leierskap oorvat. Natuurlik ou soos Andre Pollard vir my sou meer sin gemaak het in hierdie gesprek. Die cool en kalm kop wat hy op sy skouers het, nê.
Ja, beslis. Johan, baie baie dankie. Dankie vir jou insigte vanmiddag ook hier op RSG Sport. Altyd lekker om rugby te gesels en ek weet jy geniet dit net so baie as jy geleentheid het om rugby met iemand te gesels, dan steek jy jou hand beslis op. Dankie dat jy jou ook beskikbaar gemaak het om vanmiddag hier op RSG Sport so 'n bietjie rugby sake te gesels en baie sterkte ook dan met jou YouTube kanaal The Rugby Guru. Baie dankie Phil. Waardeer dit opreg man. Ek geniet die rugby verder. Dit dan is Johan Labuskaghni wat met RSG Sport gesels het.